Ek weet soms nie wat ek sonder jou sou doen nie. Ek is maar net dankbaar vir die werk en vir die goeie verhouding. Ons sal altyd uitkyk vir mekaar, nê? Altyd. Altyd. Hey, sorry, ek het jou nie eers gesien nie. Kan ek help met iets? Nee, dankie. Ek kyk net. Jy klink nie baie lekker nie. Kan ek iemand vir jou bel? Ek's fine. Wat dink jy doen jy? Jy mag nie wees nie. Nie. Jy weer aan my raak, skreek so hard dat die hele Johannesburg my... Wat soek jy hier? Vir jou. Jy kan nie vir ewig my boodskappe ignoreer nie. Ons moet praat en jy weet dit. Tyd loop uit. Antwoord jou donderse boodskappe en dan kan ons afspraak maak. Vir my nou my pas.